Vrydag, goeiemiddag. Nou ek staan bietjie hier by Nampo en ons staan hier op E-Tech se stalletjie en ons gesels met Bernard Koetser. Nou hierdie ouens, kyk bietjie uit vir jou petrolverbruik en jou dieselverbruik op jou boerdery. Kom ons luister bietjie, wat kan Bernard vir ons doen rondom dit? Alright Bernard, hoe gaan dit? Wat gaan met jou? Baie lekker, dankie. Hoorie Bernard, ek wil net gou begin. Jy het nou 'n nuwe grasnyer hierso. En 'n storie wat ek nog nooit gesien het nie. Bernard, deel gou 'n bietjie met ons rondom die Ons sê grasnyertjie. by ons altyd, ons het 'n motto, maar ons is maar eintlik maar vol elektries. No petrol, no problem. Hier het ons nou darem 'n bietjie 'n petrol ding, maar is eerste in Suid-Afrika. Toe behind mower, 1.5 meter wat hy wyd sny. Hy het 3 lemme. Sleep hom agter jou quad bike, agter die bakkie, agter die Polaris, daar gaan hy. Lekker ding. Ja, dan gaan nog 'n bietjie vir ons start dat ons so. Ja, sien nou jy sê jy sleep hom sommer agter jou bakkie of jou bike aan en dan gaan jy. Net so, en hy werk sommer met 'n remote soos die nou vir ons gedemonstreer het daarso, start hom, stop hom. Lekker eenvoudig. So dis net so 'n bietjie vir 'n mark. Jy het 'n plot daar, jy wil nie trekker en 'n slasher koop nie. Jy het 'n klaar so elektriese bakkie, daar kom en jy sny gras. Daai klink vir my solid. Hoorie Bernard, dan het jy nou hierdie Rugon hierso. Wat jy bietjie vir my moet van vertel. Julle hierdie goeders raak al hoe groter en al hoe mooier. En hy's nou op 4x4. Kyk, ons gaan hierdie goeders golfkarretjies maak, gaan ons nou in die nattigheid golf speel. Ja, ek sê vir jou, dis nou die nuwe Rugons. Kom in 'n 4-seater, 2-seater, 1x4, 2x4, 4x4 bells and whistles. Mamma en haar hele familie almal kan hier inkom. Kyk hoe lekker. Hy het 'n speaker in. Jy kan 'n sonpaneel op die dak sit. Dis 'n lekker ding. Hoorie, vertel my gou sommer so Bernard, hoe lank hou sy batterytjie nou? 40 tot 60 km. Bietjie ook 'n ekstra battery bysit, bietjie groter battery bysit, hang af van die applikasie. En julle ouens doen dit sommer maklik vir 'n ou. Ons help jou, ons gee al die opsies vir die kliënte. Okay. Hier is nou perfek vir daai wildsplaas waar jy wil gaan jag. Ja. Wil amper die bok buk en bekruip nou, dis net hy hier. Daar sy. So hy weg. Ja, maar julle goedjies raak al hoe mooier. Hoorie, dan weet jy nou ons almal sit nou maar met die petrol en die diesel probleem, ons wil nie meer nie. Die plaas dit raak te duur. Nou hierdie bike bakkie van jou like ek al baie lank. Vertel my van hom. Dis ons tried and tested man. Dis nou die 3 wiel. Het 6 jaar aan die gang met hulle. Hulle word net al hoe beter. En ja, ons is baie trots op hulle. Hier's nou al 'n 3000 watt model ook. Manne wat bietjie daai grasnyer wil sleep, hier is hy, bietjie berg het, 3 wiel. Jy weet hy baie effektief. Hoorie, nou maar sommer so interessantheid die intree vlakkie, daai eerste enetjie wat julle begin het, waar is hy? Ag, waar trek sy pryse en so oor teenoor hierdie ouetjie? Hier is ons 1500 watt bike bakkie, so 49900 watt in, lekker bekostigbaar. En soek hy besparing op die plaas. Jy weet, Absoluut. eenvoudig, goed is lekker Absoluut. eenvoudig. Nee, okay. En dan is 'n paar lekker ander goedjies daar in die stalletjies gaan nou so gaan. Ek sien die mense stap nou lekker al hier in. Ja, ek wil nou vir jou sê, ons is nou so op die batterye karre. Vertel my 'n bietjie van julle batterye. Kom ons wys julle. So ons gaan deurloop, kyk bietjie die tweewielfietsse ook hier by ons wat ons begin launch. Lekker vir die plaas, kyk hy. Ja, kyk hy man. Jy kan nou vir jou laaitjie so ene kry. Lekker fiets. Ons gaan hier oor. Ons kom nou in die winter in. Nou hier is nou die nuutste ding. Hier is nou 'n lithium cranking battery vir jou trok, vir jou bakkie. 24 volt, 12 volt. So al daai batterye so in die winter doodgaan, ons wil daai uitsluit. Ja. Ons is nou ook nou gatvol vir batterye. Dis elke 2 jaar moet jy nou die battery vervang. Hier sit ons met 'n lithium opsie hierso. Lekker tegnologie in hierdie batterye. Dit gaan bietjie daai boerderye net so bietjie meer effektief maak. Nou vertel my gou, jy sê nou elke 2 jaar op die ander battery, hoe lyk hierdie battery se tye en so aan? Man, kyk, ons gee vir jou 'n 2 jaar waarborg op hulle en jou voordeel is natuurlik is jy sit nou met een battery hierso in plaas van twee 12 volt batterye op jou trok. Ah, ek hoor jou. Kyk eens gou eens net 'n bietjie vir julle wys hierso. Sit vir die manne wat wil mooi ons enkel skop soos 'n dubbel. Het vir die manne wat hy is. Mooi. Hoe werk hy? Hy's lekker lig, baie meer kragdens en jy weet jou cranking amps op die goed is ongelooflik. En dan is daar 'n hele reeks vir jou karavaan, vir jou bakkie. Kom ons wys hom gou 'n bietjie vir die mense. Batterye, van jou 12 volt reekse om daai yskaste te trek agter in mamma se koeldrank koud te hou, Ja, jou golfkar se battery. So absoluut. al die probleme opgelos by hierdie stalletjie. Enigiets elektries en battery, kom kuier vir ons. Nou jy is die ou om mee te praat. Asseblief. G21 A en B, ons wag vir julle. G21 A en B. Right. Ah, nou wat doen jy? Right, dit is nou die manne van E-Tech. Hoor jy, hierdie ouens het ongelooflike elektriese masjiene. Kyk as jy so hier agter my kyk, die bikes, die karretjies, die bakkies. Kom gesels bietjie met Bernard, hy het die kennis rondom die elektriese dinge. Hulle is E-Tech. As jy wonder waar, tik sommer op jou Nampo app in E-Tech. Hy bring jou presies tot hier by hulle uit. Ek is Arno van Farm Spice. Mooi dag.